Go. Goeienaand in en om. Ek hoop alles gaan goed met julle. So ja, ons is hierso by die Baliefees. Julle moes al hier gewees het. As die tyd nou, ja, julle moes al, maar dit gaan nog later aan shopping wees. Maar ons is so jy die hele keer in my lewe in Belfort. Ek was baie verras geweest. Lekker proe, lekker mense. Hulle het die wyn verskriklik baie geniet, baie geleer. Baie educational. Dit is vir my verskriklik lekker om na sulke plekke toe te kom, want ja, ek kan al my ou stories weer vertel, soos ek laas weer gesê het. En ja, so as ek volgende jaar hier nou toe kom, moet ek weer nuwe stories hê. Ja, En, maar dit gee vir jou 'n jaar om nog nuus te kry. So ja, dis fyn. En wat lekker is, die mense het soveel geleer en hulle gaan verder leer en hulle gaan actually meer, hulle gaan nog dieper vrae begin vra. So, Ek dink hulle het dit verskriklik vermaak geniet. Ons kon sien dat ek dink half daai tendens van, jy weet, jy kuier op wyn. Ek dink hulle het actually nou agtergekom dat ons bietjie dieper dinge met wyn as net kuier. So ek dink die ouens het dit regtig baie baie. Nee, dis lekker. Ja, so ek sit nog hier by die fees. Die vir julle wat nie hier was nie. Dis nog tot laat vandag aan die gang en môre is die groot dag. Kom join ons hierso. En ek gaan ook 'n draai maak hierso. Daar's twee unieke bottels wat opgeveil word môre. Twee baie mooi unieke Amazing bottles. Amazing bottels. Een is geteken deur Dwayne Vermeulen en die ander een is geteken deur wynmaker homself. En ja, en ons gaan 'n bietjie kyk. Wie is die Wie kry die beste, beste? wie is die beste op die wynveld? So julle, nee, wat 'n lekker aand was dit nou gewees. Ek dink dit gaan nog lekker wees, want soos ek sê, dit is laat aan shopping, dit gaan baie baie lekker wees. Weer eens baie dankie aan Belfort vir alles wat hulle doen. Dit is absoluut amazing. So maar ek dink nou vir ons kuier. Ons gaan nou kuier. So ja, as jy vinnig hier kan wees, kan op ons saam kuier. Ons sien julle hierso. Cheers vir eers. Bye bye. Bye.